Vandag is ek so bietjie in Bainskloof, terwyl ek so na die berg kyk met die miswolke wat oor die berg hang. Kom dit by my, daardie liedjie by my op, wat bekend gemaak is deur Kathy Viljoen. Môre sal die son weer skyn. En miskien voel jy vandag, dis net miswolke om jou. Wanneer jy binne in die miswolke is, dan sien jy nie ver rondom jou nie. Ek kan nie die top van daardie berg sien nie, want dis oordek met miswolke. Ek kan nie sien hoe lyk die bome daar en die klippe en hoe hoog is dit nie. Miskien voel dit vandag vir jou dat jy is binne in die miswolke. Dat jy kan nie sien, hoop sien rondom jou nie. Jy kan nie 'n uitkoms sien nie. Jy sien nie God naby nie. Dit voel vir jou God is ver. Voel vir jou God is nie naby nie, want jy sien hom nie. Maar weet dat hy is met jou. Hy is saam met jou. En daardie liedjie sê vir ons, môre sal die son weer skyn. En ek wil jou bemoedig, die son sal weer skyn. Die son is nog steeds daar. Die mis verhinder dat ons die son sien. Die mis verhinder dat ons die berge sien. Maar wanneer ons leer om verby die miswolke te kyk, dan sal ons altyd ook die goedheid van God sien en die son wat skyn in ons lewe. Partykeer fokus ons so op die mis wat hier voor ons is en om ons is, dat ons vergeet dat God is nog steeds daar. En die Here sal die son laat skyn sodat die miswolke sal verdwyn. Hou vas, staan sterk, want die miswolke sal verdwyn.